Het u aan mij bewijs, verloren zijn abandon, weer in die vaderij. Kom ons bid saam. Ons goeie Vader, Here, dankie dat ons as gelowiges vandag by die roudiens, maar ook die dankdiens van 'n gelowige in mekaar kan wees. Dat ons kan weet, Here, dat U hier is. Dat U hier is om ons vas te hou en ons te troos. Dat U elke dag van ons lewe met ons die toekoms instap om die swaar van hierdie afskeid, die swaar van die leerplek te kan verduur met die krag wat van U afkom. Dankie dat ons U daarvoor kan vertrou. Dankie dat ons saam kan wees vanoggend en by hierdie geleentheid U woord kan oopmaak om daarin vir ons troos te soek. En ons bid dat U ons sal seën, Here, wanneer ons nou saam lees en dit oordink, en dat U verheerlik sal word in wat ons hier doen, en in die besluite wat ons in ons harte neem, tot U eer en tot U verheerliking. Amen. Kom ons lees die bekende woorde van Openbaring hoofstuk 21. Ek gaan lees vanaf die eerste vers, die teksverse sal jy sien, is Openbaring 21 vers 4 en 5. Toe ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see nie meer bestaan nie. So moet ek net gegooi oor ietsie sê, beteken nie dat daar nie 'n see gaan wees op die nuwe aarde nie. Die see wat hier geskrywe word is die bron van boosheid, bron van chaos nie. Dit sal nie daar wees nie, want daar is 'n spieelgladde see voor die troon van God. Nee. So die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God af, uit die hemel uit sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Toe ek 'n harde stem van die troon af gesê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly, hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie, ook leed en smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verbygegaan. Toe
Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. Weet, ons is so bewus van die werklikheid waarin ons lewe. En hierdie werklikheid is baie keer 'n baie onaangename werklikheid. As ou dink aan byvoorbeeld net dit wat nou in ons land besig is om te gebeur nie. Ek dink ons sou moet regkom sê die landbrand. En verskriklike goed. Beelde wat ons sien op televisie. Goed wat ons in die koerant lees, dat hulle 'n kerkstuk ingooi en afbreek. Sonder vir niks nie. Dan word hierdie verskriklike werklikheid waarin ons onsself bevind in hierdie wêreld, maak ons baie keer maar moedeloos, nie. En dan gebeur daar 'n ding, soos 'n geliefde wat siek word en wat sterf. Dit is my so pragtige gedig wat jy geskryf het, om iets daarvan weer te gee, nie. Dat sy lewe het nou begin waggel. Dat met die ouderdom, met die siektes, met die pyn, goed agteruit gegaan. En dit het mens iets beleef van die gebrokenheid van hierdie werklikheid, die onvolmaaktheid van hierdie werklikheid waarin ons vandag lewe. Die gevaar is dat ons sal dink dat dit is die enigste werklikheid wat bestaan. Ek moet julle die storie van die koei vertel. Dit is baie jare gelede, hulle praat van die tyd toe Martin Luther hulle die hervorming begin het, in die 1500s. Vertel hulle dat gaan toe 'n predikant na 'n boer toe. Party sê was Martin Luther self, maar kom ons sê maar 'n dominee in sy tyd. Gaan toe nou na 'n boer toe, op sy plaas, gaan hy spesifiek doen, maar die boer het nou wat weet, dit gaan so 'n bietjie swaar, en ek wil daarom dat daar vir hom gebid word. En die dominee kom toe nou daar, dan gaan hulle daar op die stoep van die plaashuis, en die boer sit nou met sy rug na die plaaswerf toe, en die dominee sit met sy rug teen die huis, en praat hulle so nou, klaar die boer. Ek hoor dit is een van die ding wat boere nogal goed kan doen. Ja, ek speel. Maar nou klaar hy verskriklik oor alles. Nou dink die dominee by homself, wat gaan ek vir die man sê, net om hom so 'n bietjie moed te gee. En terwyl hy so gesels, toe sien die dominee dat so eentjie van die huis af is daar so 'n klipkraal waar in meeste is. En in die kraal is daar 'n koei wat elke nou en dan kom sy rek sy haar nek so om oor die muur te sien. En die boer dink, ek gaan hierdie een gebruik nie. Hy sê, hy vra vir die predikant sê, ek gaan nie een gebruik. Hy vra vir die boer en sê, ag ou boer, wat gaan aan met daai koei? Hoekom loer sy die hele tyd so oor die muur? En die boer kyk die koei so, hy sê nee, die boer sê vir hom, weet jy wat, dit is omdat sy nie deur die muur kan sien nie. Is ons nie baie keer daar nie, dat hierdie werklikheid vir ons hierdie muur word, waardeur ons nie kan sien. Vanoggend wil die Here hê ons moet vir 'n slag 'n bietjie ons oë optel, bietjie ons nek rek en 'n bietjie kyk oor hierdie swaar, oor hierdie stukkende werklikheid waarin ons onsself nou bevind. En sien aan die ander kant van dit alles, staan daar 'n troon in die hemel, en God sit op die troon. Die een wat heers oor alles en oor almal. Die een wat in Christus ons Vader geword het en vir ons omgee. En daardie troon is onwankelbaar. Daarom is dit daardie God wat dit vandag vir ons moontlik maak om in ons swaar en in ons hartseer met moed te kan lewe.
te kan opstaan en te kan aangaan, want ons weet waar ons krag vandaan kom. Paulus skryf ook daaroor, hy sê in 2 Korintiërs hoofstuk 4, hier by vers 16, sê hy, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby. Hy bedoel nie, ons swaar kry is draaglik nie. Hy bedoel dit is kort. In vergelyking met die ewigheid is ons swaar kry vandag nie is 'n druppeltjie in die emmer nie, want dit is kortstondig in vergelyking met die ewigheid van heerlikheid. Hy sê, maar dit sal vir ons uitloop op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. En daarom, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig, nie op die mure van hierdie werklikheid wat om ons is nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Ons met ander woorde vanoggend vir mekaar sê nie, hierdie seer, hierdie pyn van vandag, dis is ons werklikheid, ons kan daar verby kyk nie, maar ons moet 'n slag oor dit kyk, hoor kyk as dit, en sê, maar God is daar, hy is die een, wat tot in ewigheid vir ons die heerlikheid in stand hou. Hy sal by hulle bly, dit is nou ons, wat gelowig is nie, by ons bly, ons sal sy volke wees. God sal self by ons wees as ons God. Hy sal al die trane van ons oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees, sal nooit weer 'n begrafnis hoef te hou, wanneer ons in die hemel by die Here is nie, wat ons gaan lewe in oorvloed, ook leed, hartseer, smart, pyn, sal daar nie meer wees nie, want die dinge van vroeër het verbygegaan. Hy het die trane van ons oë afgevee, want hy het die dood oorwin. Hy is die Here wat die dood oorwin het, wat die een is wat die dood vernietig het, wat die dood doodgemaak het, sodat ons vir ewig, maar vir ewig sal lewe. Ek wil afsluit deur ietsie te sê net oor die nuwe Jerusalem. Daar staan so 'n bietjie verder in dieselfde hoofstuk met die woorde. Toe het een van die 7 engele wat die 7 bakke het, waarin die 7 laaste plaag was gekom, en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. En nou weet ons mos, die bruid is die kerk van die Here, die gelowiges, nee, ek sal jou wys wie is hulle. Dus ek deur die Gees meegevoer, die engel het my na 'n groot oop berg toe geneem, en die heilige stad Jerusalem vir my gewys, wat van God af in die hemel uit afkom. Die stad in die heerlikheid van God, sy glans is soos die van 'n kosbare edelsteen, soos 'n kristal helder. Hierdie stad is met ander woorde die bruid van die Here, is met ander woorde die kerk, is met ander woorde die gelowiges. Ek en jy is hierdie glinsterende stad wat aan die Here behoort. En dan sê hy, 'n tempel het ek nie in die stad gesien, want sy tempel is die Here, die Almagtige en die Lam. Die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie,
want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. Vir ewig is ons in die heerlike teenwoordigheid van God, en lewe ons in sy lig, en straal sy lig deur ons, vir ewig in die hemel, beteken vir ewig in God se teenwoordigheid, vir ewig in die pragtigste stad, die nuwe Jerusalem, geklee soos 'n bruid, wat daar gereed gemaak het vir haar bruidegom. Dit is waar Jack is. Dit is waar ek en jy op pad is. Waarheen ek en jy op pad is. Van daardie werklikheid is 'n groter werklikheid as hierdie werklikheid waar ons pyn beleef. Mag die Here vir u daardeur troos en moed gee om vandag met oortuiging, met moed en krag te kan lewe. Paulus sê, daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly aan hierdie kant, ons nog nie by die Here word nie, want ons lewe deur die geloof, nie deur sien. Ons is vol moed. Ons lewe vandag nie deur dit wat ons in hierdie werklikheid raak sien, maar dit wat ons met ons geloofsoog sien, wat God aan ons openbaar, sy heerlikheid, sy ewige tuiste, en dit maak dat ons kan staande bly in hierdie lewe wanneer ons met daardie hoop kan leef, elke dag. Amen. Kom ons dank saam. Ons goeie Vader, Here, baie, baie dankie dat ons weet dat u in u groot goedheid ons lewe in u hande hou, en dat niks ons lewe uit u hand kan gryp nie. Here, daarom weet ons nie die dood nie, die dood of lewe of magte, of wat ook al in hierdie skepping kan ons skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is. Daarom weet ons, Here, die dood van Jacobus het hom ook nie van u verwyder nie, maar inteendeel, hy het deel geword van die heerlikheid wat u bestem het vir ons almal. Dankie Vader dat ons daarom vandag hier, al is ons hartseer, is ons nie sonder hoop nie, en hier kan uitstap met 'n stukkie tevredenheid, 'n stukkie blydskap in ons hart, want ons weet, Here, u het die beheer oor lewe en oor dood, en dat Jack lewe. Dankie dat ons kan uitsien, Vader, na 'n heerlike reunie op die dag wanneer ons saam met hom deel kan vorm van die skaars rondom die troon. Ons kom buig voor u in dankbaarheid in die naam van Jesus die Here. Amen. Kom ons sing die laaste lied wat u daar in die blaadjie het. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry, seën al.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan op die pad in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen. Gertruide is aan die woord. Baie dankie. Môre almal, aan een en ander familie en vriende, spesifiek die wat so ver gekom het, aan Namibië en Sondag. Baie dankie dat julle hierdie dag saam met ons wil deel. Ook aan een en elkeen wat aanlyn ingeskakel is. Dankie vir julle ondersteuning. Dominee Pieter, vir jou en die gemeente van Doornboer, dankie vir julle bereidwilligheid om in te staan vir gemeente Montana. Ons waardeer dit. In al afwesigheid wil ek ook net vir EMS ambulansdienste en help mekaar begrafnisdienste vir hulle ondersteuning en eerbied waarmee hulle paad deur het bedank. Dankie Tannie Susan vir die mooi fotovertoning. And then, again, Glenn, thank you for your support last week Sunday. And cousin, thank you for taking care of the live streaming. It's much appreciated. En dan persoonlijke bedankings. Ma, baie dankie vir al die jare wat ma by ma gestaan het. Dankie dat ma so mooi vir hom gesorg het. En dankie dat ma so lief was vir hom. Broer, vir alles wat jy gedoen het, maar boven al. Dankie dat jy in pa se laaste uur by my was. Die sis, en jou stille krag en ondersteuning, en vir jou raakvat, daar waar ons nie kon nie, waar ons verlore was. Joanne, jy en Quentin, die twee kleintjies wat so ver geraai het, onder moeilike omstandighede. Baie dankie vir al jou rondreises. Quentin, vir al die ander klein goedjies wat jy nog gedoen het, wat nodig was. Baie dankie daarvoor. En dan vir julle kleintjies, Cornelius, Jacqueline, Lillian en Kinijn, dankie vir julle ondersteuning en hulp. En dan laatst maar nie die minste, die Cornelia. Sis, dankie dat jy so mooi na ma kyk, sorg dat sy eet en ten minste ook so 'n bietjie rus in kry. Terwyl ek gister op die internet gesoek het na voorbeelde van huldeblyke, het ek net weer eens besef hoe uniek een en elkeen van ons is. En niemand kan in iemand anders se kassie ingepas word nie. En so ook my pa. Eerstens was hy 'n dienaar van God. En tweedens was hy die stille krag en ruggraat van ons gesin. Alles wat hy gedoen het, het hy vir ons gedoen. Ons het van kleins af geleer wat dit werklik beteken om Christen te wees. Nie eendag is begin sonder gebed nie, en nie eendag is afgesluit sonder dat ons as gesin saam Bybel gelees en gebid het nie. Ons ken vandag dalk die Bybel klein bietjie anders as wat ander mense hom ken. En die uitspraak van sommige van die name het net nie altyd dieselfde geklink nie. En Sondag was ons getrou in die kerk, en so het ons altyd op 'n spesifieke plek in die kerk
gesit. En die laaste paar jaar in Montana gemeente, was dit in die middelblok, 6de ry van voor af, en pa het geloop en elke bank getel, seker gemaak is die 6de ry, presies in die middel, en daar het hulle gesit. Ook het hy ons kinders geleer om te swem, fiets te ry, en selfs te bestuur op die uiteinde van die dag. Dis die oupa wat altyd iewers in sy sakke lekker goed weggesteek het, wat reg was om saam te speel, al het dit beteken, hy moes op sy knieë rondkruip. Hy was 'n loyale, hardwerkende man, tot op sy laaste aardse dag. Hy het geweet wat dit beteken om respek te betoon. Al het ons nie baie geld gehad nie, het ons nooit 'n tekort gehad nie. Ons was ryk met 'n pa in ons lewe, en ons is dankbaar dat die liewe Here aan ons geskenk het en geleen het, en dat dit so 'n groot seëning vir ons was. Nou, is ons vandag hartseer, en moet ons goed sien sê aan die vleeslike. Sal pa tot ons weer ontmoet, voortleef in ons gedagtes en hart. Gertruida, ek gaan nou maar die vrymoedigheid neem of namens die familie, ook vir jou te sê baie dankie. Dankie dat jy ook op 'n manier leiding neem in hierdie ding. Dankie vir jou woorde vandag. Baie dankie. Ek dink dit is op net nou wat ons hier sal moet doen nie. Ons gaan nou 'n bietjie verder kuier. Julle is nou welkom om by daai deur uit te gaan na in die hoek. Na wat ons doen, ons teetuin, en daar is verversings wat julle saam met mekaar kan geniet, en dan 'n bietjie daar mekaar troos, en die familie wat ver gekom het, vir Chris en Penny nie, moet hulle daar dankie sê, maar dat hulle vir julle die huisgesin drukkie sal gee. Want so raak die Here ook aan die wat hartseer is. So kom ons gaan daaruit. Baie seën sterkte vir julle.